So ons gaan connect. Right, hy sal dan nou pair met die unit via Bluetooth. En dan, soos wat julle hier kan sien, is daar 'n groot verskeidenheid van drills. So hierso by kursus is dit letterlik presies soos wat die naam sê, 'n fisiese kursus wat jy kan doen om sekere goeders dan nou aan te leer of af te leer. So kom ons gaan net gou vinnig hierso na die mees sal mens nou sê vanselfsprekende een wat open training is. Indien jy dan nou gestart het, kan jy nou jy skiet soos normaal en hy sal dan nou vir jou lewendige terugvoering gee. So daai is 'n 70.7. Daai is 'n 86.6. 80.5 en 'n laaste enetjie van 84.5. So, na elke skoot gee dan ook vir jou lewendige terugvoering wat dit baie gerieflik maak. Jy kan teruggaan en al jou skote trek. Die blou lyntjie is soos wat jy beweeg. Geel is soos wat jy die sneller begin trek en dan nou X is waar die skoot breek. As jy sou wou, is daar nog 'n mode wat ons ook gou vinnig kan wys en dit sal dan nou wees die een wat ek die meeste geniet en dit gaan wees die hostage drill. So, sodra jou pistool in die afwaartse posisie is, sal hy sê stand by. 'n Timertjie gaan gooi of 'n geluid gaan gooi, 'n buzzer gaan gaan en dan het jy in die, weer eens afhangende van wat se model of wat se vlak jy kies, het jy verskillende hoeveelheid of verskillende tydperke wat jy het om die skoot te skiet en 'n minimum score althans op die beginnervlak is dan nou 85 en ek dink jy het iets soos 3 of 4 sekondes om die skoot te trek. Wat redelik baie tyd is. So presies soos wat dit sê, is 'n beginnervlak. So kom ons holster gou weer, ons kyk gou daarom of ons een hostage kan red. Oh, lyk my nie vandag nie. Ai, fooi tog. Maar ja, so meer vir enige meer inligting, asseblief voel vry, skakel ons gerus op ons landlyn of kom selfs in na die winkel toe. Julle kan self kom demo met die unit en ons kan vir julle wys hoe die unit werk en al daai soort van goeders. Nou maar toe, mooi dag verder.